ons is reg vir Bybelskool. Ek hoop jy is gereed en ek hoop jy geniet die reis in Handelinge buitengewoon baie. Ek moet sê, Handelinge is aangrypend. Ons het al 'n klompie dinge geleer, hopelik 'n paar skatte raakgebore in hierdie wonderlike boek van die Here met sy 28 groot hoofstukke wat breedweg vertel hoe die Here se kerk al die pad groei. Jy sal onthou al die pad van Jerusalem, Samaria tot aan die uithoeke van die aarde. En ons is besig om hier en daar so 'n bietjie in te duik in die boek Handelinge om 'n klompie ou en nuwe skatte te leer. Jy sal onthou ons het stilgestaan by die groter lyne van Handelinge al 'n bietjie. Ons het al so 'n bietjie kennis gemaak met die gemeente in Jerusalem met die opsommings wat hulle goed beskryf het daar in Handelinge 2, Handelinge 4 en Handelinge 5. Ons het ook 'n bietjie draai gemaak by al die groot toesprake wat die manier is hoe die apostels en Paulus die evangelie bekendstel. En vandag wil ek graag so 'n bietjie saam met jou in ons twee sessies bietjie reis by die kerk wat nou buite Jerusalem begin kom. Jy sal onthou Handelinge 1 vers 1 tot hoofstuk 8 vers 3 speel in Jerusalem af. 8 vers 4 tot 11 vers 18 speel in die siklus buite Jerusalem in die omgewing van Damaskus en Samaria af. Dit staan breedweg bekend as die Petrus siklus, omdat hier 'n paar verhale van Petrus afspeel buite Jerusalem. En ek wil graag so 'n bietjie daarby stil staan en ook by die verhaal van Kornelius se bekering daar in Caesarea Maritima, maar ook 'n bietjie by Filippus wat op die pad tussen Jerusalem en Gaza met die hofdienaar van Ethiopië praat. Die Paulus bekering het ons al so 'n bietjie aangeraak en ek sal as die Heer wil volgende keer sal ons begin fokus op Paulus. So ons sluit vandag aan by die kerk vir die eerste keer sterk buite Jerusalem. Die aanloop is die moord op Stefanus, die eerste moord in die vroeë kerk waarvan ons weet wanneer een van die helpers van die Here, Stefanus, vermoor word. Dit sluit aangrypend af. Ja, jy sal sê, hoe kan 'n moord aangrypend afsluit? Wel, dit doen, want die kerk, gelowiges, jy en ek vandag nog, word nie selfs deur moord aan bande gelê nie. Wanneer Stefanus sterwe aan die einde van Handelinge 7, sterf hy met sy oë op die seun van die mens. Kyk, ek sien die hemel geopen en ek sien die seun van die mens aan die regterhand van God. Ja, en dan terwyl hulle hom doodgooi met klippe, terwyl sy bloed loop op die strate, sê hy, Here Jesus, ontvang my gees. Ja, o ja, terloops. Baie mense vra altyd vir my, en ek dink jy het moes ook al seker baie keer oor sulke vrae gedink het. Hoe lyk die nadoodse lewe? Waar is gelowiges? Wel, hier het jy dit. Stefanus sien die hemel geopen en hy sê vir Jesus, ontvang my gees. En toe sterf hy. Dikwels lees ons die Bybel sonder om die kolletjies te konnekteer. We need to connect the dots, sê ek in Engels. Nou, wanneer mens 'n Bybelboek deurwerk, of soos wat ons nou met Handelinge doen, groot grepe van Handelinge doen, dan moet mens ook so nou en dan net onthou om die vrae waarmee jy elke dag te doen het, uit die teks te beantwoord. Ek sê altyd vir ouens, as ek Bybelboeke deurgewerk het, en as ek die teologie baas geraak het met die vliegtuig wat hier oor ons vlieg, dan weet ek, kan ek uit die tekste vir mense antwoorde gee en vir myself. Dan is die Bybel nie, soos ek altyd sê, wat dikwels in die kerk gebeur, 'n go-to boek. Hy's toe en dan moet iemand gou 'n paar versies skryf vir my antwoord te gee. Wat sê die Bybel oor 'n tattoo en wat sê die Bybel oor dit? Ja, jy mag dit vra, moet my nie verkeerd hoor nie. Maar as jy mos nou die tekste ken en as jy uit die Here se woord lewe soos ons nou doen, dan is dit deel van jou lewe. Dan antwoord jy dit uit jou lewe. Dan weet jy, saam met Stefanus kan ek ook in die geloof
een oop hemel sien en die Seun van die mens aan die rechterhand van God. Is mooi, nee. So al vermoor hulle my, al skiet hulle my, al trap hulle op my, al sterf my geliefdes. Wanneer ons sterf, is ons by die Here. Dis ons troos. En daarom moet ons as gelowiges, as Nuwe Testamentiese Christen, moet ons die hele lewe glo. In die lewe by God, nie in die lewe na die dood nie. Dit klink amper. Ek glo in lewe na die dood. Nee nee, ek glo in Christus wat lewe gee, wat de ewigheid ander kan die dood aanhou. Ek glo nie in lewe na die dood. Ek glo in Christus wat my lewe postmortem na doods in sy hand hou. Dit is my geloof in Christus wat die sleutels van die dood en die doodryk het. En nou soos in Handelinge hoofstuk 8. Die evangelie het Jesus beloof, Handelinge 1 vers 8. Julle sal krag ontvang as die Gees oor julle kom, onthou jy? En julle sal my getuies wees, waar? Judea, Samaria, tot aan die uithoeke van die aarde. Wel, nou is ons op pad Samaria toe. Stukkie agtergrond. In die Lukas evangelie hoor ons 'n paar keer van Samaria. Jy sal onthou, in Lukas hoofstuk 9, as Jesus sy reis Jerusalem toe begin, dan loop hy deur die Samaritaanse gebied. Nou, Judea en Samaria, jy moet op die kaart gaan kyk, ek moet eindelijk hier een kaart sit, val as ons Paulus' sendingreise doen. Ek het nie eindelijk so'n kaart nie, ek sal met ene nader trek, ek het in die Bybel ene. Maar hoe dit ook al sê, reg langs die Joodse provincie Judea, waar die Judeërs geblei word, ons praat foutiewelik eindelijk van Jode, dit kom van die provincie Judea, waar die Judaihoi geblei het in Grieks, die Judeërs. Nou, een van die ander provincies was die provincie van Samaria, dan was daar ook die provincie van Galilea, onder andere Perea en sulke plekke ook. Maar, Samaria en Judea was twee verskillende plekke, en die Samaritane en die Judeërs, die mense van Judea, het nie baie van mekaar gehou nie. Samaria, so vertel Johannes 4 vir ons, het graag op die berg Gerizim, hulle heilige berg, aanbid. Jy sal onthou die gesprek met die vrou by die put, Johannes 4, en sy sê ook vir Jesus, nou waar moet ons God aanbid? In Jerusalem of in Gerizim? Onthou jy Jesus' antwoord terloops? Daar is 'n tyd en is nou, dat ons nie meer God op 'n plek sal aanbid nie, maar in gees en in waarheid, wanneer die Heilige Gees kom. Goed, hoe dit ook al sê, Jode het om Samaria gereis, as hulle van Galilea af na Jerusalem toe gegaan het, gewoonlik in elk geval. Die kortpad was deur Samaria, dan kon jy so dag of twee spaar, wat baie is. Maar Samaritane het nie van Jode gehou nie. Ons het tekste waar fariseers gebid het, Here, sluit asseblief die koninkryk vir die Samaritane. En in Johannes, in Lukas 9 gebeur hier precies dit, want hou jy daar in die vers 50s, wanneer die Samaritaanse dorp hoor, want Jesus vat kortpad deur Samaria, typies Jesus, loop hy nie om nie, hy loop op onvriendelike terrein, dan weier die Samaritane om hom te ontvang met sy disciples. Jy onthou nog hoe Johannes en Jakobus, die seuns van Zebedeus, die seuns van Donderweer, Markus 3, dan vier hy die hemel wil afbid, maar dis 'n ander story. En natuurlik die grootste gelykenis, of een van die grootes, Lukas 10, 25 tot 37, die gelykenis van die jammerhartige Samaritaan. Wat ek persoonlik dink, kommentaar is, Jesus' kommentaar op Levitikus 19, want in Levitikus 19 is die vraag, wie is jou naaste? En dis die vraag wat die skrifgeleerde vir Jesus vraag, so, wie is my naaste? Dan vertel Jesus vir hom van die jammerhartige Samaritaan, die Jode se godsdienstige helde, die priester en die leviete, stap verby op hy pad hier die goos, hulle die man sien. Maar die Samaritaan wat al besoek is aan Israel, breek, laai die vreemdeling op sy donkie, vat hom na 'n herberg toe, betaal sy koste en sy versorging, en geef hom om, maak sy hande vuil,
met een vreemdeling. En dan sê Jesus vir die godsdienstige, nou wie is jou naaste? Die man wat op je grond lê, die ou wat hom help, dit is sy naaste. Goed, so, die Samaritane, en die ouens hou nie baie van hulle nie. Maar die vroeë kerk het nie die luxe, en jy en ek het nie die luxe om te besluit wie is ons naaste nie. Ons dien mense, elke ou wat op je grond lê en opkyk na my en vra help, is my naaste. Dit het niks te doen met my taal, met my velkleur, met my geloof of niks nie. Elke mens. En daarom is die evangelie, wanneer die vroeë kerk in Jerusalem vervolg word, Stefanus vermoor word, spat die vroeë kerk in roetes. En ons hoor hulle het ook Samaria toe gegaan. Handelinge 8 vers 5. En dan hoor ons van een van die ander van die 7 helpers wat in Jerusalem gehelp het om armes te versorg, namelijk Filippus, dat hy by die stad in Samaria gekom het, waarschijnlijk Sebaste, en dat hy die evangelie daar verkondig het. Ha, so, Jesus' woord word waar. Handelinge 1 vers 8, jy sal krag ontvang, en as die wind van die gees jou waai, al is dit een vervolgingswind, vlug jy nie vir jou lewe nie, jy vlug met jou lewe, om ewige lewe te gaan vertel vir ander mense. Jy is nooit een vluchteling nie. Ons praat van baie mense as vluchtelinge. Christene is in die wereld al vreemdelinge bywoners. O ja, terloops, onthou jy waar dit staan? Ja, 1 Petrus 1 en 1 Petrus 2. In die wereld, een vreemdeling en een bywoner. Maar wanneer Filippus vlug, vlug hy met, by wijze van spreke, die Bijbel in die hand. En hy doen wonderwerke. Die apostels het die bediening van Jesus, en dit word ook tekens van die koninkryk. Baie mense word genees. Dit beteken nie, 1-1, ons allemaal moet nou wonderwerke doen nie, maar dit beteken, God laat wonderwerke gebeur, soos hy dit goed dink, ook vandag. En vooral in daardie tyd, is dit tekens dat die koninkryk, en ook vandag, inbreek in die wereld. En as groot blydskap, Handelinge 8, vers 8, gedoorie waar, maar dan lees ons van een baie berigte een man, namelijk een man met die naam Simon. Simon die tovenaar, Simon Magus, hy het baie beroemd geword en berig in die vroeë kerk en in buitebybelse bronne selfs. Tot in die tweede, derde eeuw het die ou kerkvaders oor Simon Magus, Simon die tovenaar, soos hy in Latijn bekend gestaan het, geskryf. Ons lees selfs uit een van die apokryfe boeke hoe dat hy Rome toe is later. En hoe hy in Rome selfs, so vertel die apokryfe boek, die vaardigheid of die mag baas geraak het om sulke vlugte bo Rome te maak. En as Petrus dan daar in Rome aankom, dan vertel hy nou net vir Simon val en dan sy brandstof op en dan sy petrol na val hy. Maar dis nou een ander story. Feit is, in Sebaste, waarschijnlijk die stad hierso in Samaria, is Simon die groot kracht. Allemaal praat van die ou groot kracht, die ou man, allemaal wil na hom kom kyk, Simon Magus. En toe Filippus die evangelie verkondig vers 12, en mense tot geloof kom, mans en vrouwens gedoop word, het hy ook gelovig geword. Dit is interessant, want dit lyk nie vir ons later in die tekst of hy regtig gegloe het nie, dit bly een oop tekst, maar meeste skrifverklaarders sê vandag, dit was skyn geloof. Daar staan nie, hy het in Christus begin glo nie, daar staan net, hy het gelovig geword, omdat hy die tekens gesien het en die kragte wat Filippus doen. Nou onthou, sy wereld is toorkens. En in Handelinge 19, dan kan ek dalk 'n bietjie meer daaroor praat later in Efese, maar jy moet onthou die antieke wereld. Towery was volop. White magic, black magic. As ons so baie tyd gehad het, kon ek jou vertel het, jy kon na mense toe gegaan het, dan koop jy sekere toverspreuke. En ek is baie keer bang, hierdie soort spreeklewe uitdrukkings loop amper vir my op die lyn, baie keer. Waar jy sekere toverspreuke kry, en dan spreek jy vloeke uit. Een vloekspreek, of een levensspreek, jy beveel een vloek van die kant van een God oor iemand,
In die eerste plek om te vloek in die antieke wereld was nie om 'n kragwoord te gebruik soos wat ons vloek verstaan nie. In die eerste plek was vloeke, as jy iemand gevloek het, was om 'n godse mag oor iemand uit te spreek. Ek onthou ook vir die studente, wat klompie jare gelede is, het ons so kursus gedoen by die universiteit waar een van die nagraadse programme, waar studente ook moes leer hoe werk hierdie antieke magie, sodat hulle ook die Nuwe Testament kan verstaan, Handelinge 19 ensovoorts ensovoorts, en ook hier. Jy kry amulette en jy kry hangertjies en jy kry magic potions en jy kry sulke woorde. Ek onthou van een ou wat nou verlief is op 'n ander vrou, dan gaan hy na een of ander tovenaar toe, dan gee die tovenaar vir hom 'n magic potion. En dan moet hy net dit drink en dan sal die vrou op hom verlief raak. Of hy kry magswoorde wat hy oor haar ander minnaar moet uitspreek. Of wanneer 'n ou by die chariot reisie sit en hy wil hê sy charioteer, daai ouens wat die reisie se gery het op daai bane van die Romeine, moet wen, dan sit hy 'n vloek op die ander ouens. Nou Simon Magus was so ou. En as hy sien wat Filippus doen, dan wil hy ook eintlik hierdie krag hê. Maar dit is interessant vers 14 dat Petrus en Johannes Samaria toe kom. Hulle dis nie gevlug uit Jerusalem met die vervolging nie. En nou word hulle gestuur. Die kerk, die eklesia van die Here, moet nou ook in Samaria deur die leiers bygestaan word. En dan bid hulle en dan ontvang mense die Heilige Gees, vers 15 en 16. Nou ons het 'n paar sogenaamde uitstortings van die Heilige Gees reg deur Handelinge. Die groot een, Handelinge 2, Pinksterdag. Ons het in Handelinge 4 wanneer die apostels vervolg word as hulle bid, onthou jy is daar weer 'n soort die vertrek word gevul, hulle word toegerus, daar's weer 'n soort uitstorting. En ook hier het hulle die Heilige Gees ontvang. Nou geliefdes, en ons gaan ook sien as ons by Kornelius kom, Handelinge 10 en weer 'n keer in Handelinge 19 gebeur dit. Kan ek dit nou al sê? Daar's nie 'n resept nie. In Handelinge 2 praat die mense bestaande tale. So wanneer die Gees oor die disippels kom, hulle vervul word, praat hulle in die tale van al die mense in Jerusalem. Hier in Handelinge 4 is daar geen tale spreekwonder nie. Die apostels word net en almal word net deur die Heilige Gees bemagtig om met krag te praat. Ek lees Handelinge 4 vers 29 sê die, as die apostels vertel hulle is vervolg en so aan en hulle kom by die gemeente. Lees ek in vers 31. Nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle by mekaar was geskud. Hulle is almal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord verkondig. Daar is geen spreek in tale wonder nie. Handelinge 2 is bestaande tale. Hier is daar net 'n uiterlike bewys dat die Gees kom. Handelinge 8. Ek lees Handelinge 8 vers 15, dat die Heilige Gees ontvang. Toe die apostels hulle die hande oplê en Simon het gesien, maar daar word nie vir ons vertel wat presies gebeur nie. In Handelinge 10 by Kornelius, buitengewone tale, dan begin hulle glossolalie beoefen. So hier is die ding, vriende, en is dieselfde met die doop. Hier word groot mense gedoop en later weer word almal in die huis van Kornelius in Handelinge 10 gedoop. En in Handelinge 16 word die hele huisgesin gedoop. Daar is nie 'n resept nie. Die kerk het resepte. Die vervulling die Heilige Gees werk so. Jy moet in 'n vreemde taal praat en dan sê ons nie, jy moenie. En die doop werk so. Hier is die prosedure. Handelinge is nie besig om vir ons resepte uit te deel. So maak mens. Volg 3 stappe. Hier is die 3 stappe hoe jy moet doop of die 3 stappe hoe die Gees kom nie. God werk soos hy wil. Hy word nie aan bande gelê nie. Al wat saak maak is die dat van die Gees. Dat mense met die Gees vervul word. Maar daar is nie reseptmatigheid presies elke keer so maak mens nie. Selfs met die doop. Die doop is 'n opdrag. En nou veg ons oor die meganika. Is dit bietjie water of baie? Min water of baie water? Moet jy groot of klein wees? Onthou jy ons het laas vir mekaar gesê in Handelinge 2. As Petrus die ouens op Pinksterdag doop, 3000 mense,
dan moes daar, dan is daar min water. Daar is nie 'n dam in Jerusalem waar hy die mense kan onderdompel nie. Jerusalem is nie woestyn, dit het cisternes, ons weet dit uit die archeologie. Daai reinigingsbaddens wat daar is, in die bad van Bethesda en die Soan, daai is vir reiniging en hulle is daar vir jou uithaal as die 3000 mense daardeur jaag. Maar in Handelinge 8, net nou gaan ons sien die Ethiopier, hy word onderdompel. So die Nuwe Testament sê, of jy onderdompel word vir bietjie water of baie water vat, dit is nie die punt nie. Maak nie saak hoe groot die groen lig is nie, nee. Ons veg tog nou nie oor is 'n robot regtig groen as die groen lig paar sentimeter is of 'n meter groot nie. Die robot is nie groener as dit 'n groen lig van 1 meter is nie. Jy gaan dit maar net duideliker raak sien. Maar dat jy gedoop is en gedoop moet word en dat jy met die Gees vervul moet word. Dis die punt. Oké. Okay. Toe Simon sien, vers 18, Simon Magus, Simon die tovenaar. Ek onthou ek het een keer by Engelse kerk gepreek oor Simple Simon and Super Simon. Simple beteken nie dwaas nie, ek bedoel daar op sig eenvoudige, dood eenvoudige Petrus. Petrus die visserman, Simple Simon versus Super Simon, die held, die ou wat in Samaria as te ware die groot S op sy bors het, Super Simon. Die ou wat die aandag van mense trek, die wêreldberoemde ou. En nou daag, en jy verstaan hoe ek het bedoel, Simple Simon, dood eenvoudige visserman Petrus op in die stad. En dan wil Simon, Super Simon, nog meer krag hê. En baie mense dink krag werk so. Ek het die idee, baie mense vandag, al sê hulle dit nie, dink ook so oor die Heilige Gees. Al wil ons nie geld aanbied nie, dink mense, jy kan seker hoeveelheid krag by die Gees kry op sekere maniere. Simon, toe hy sien, vers 18, het hy vir Petrus hulle geld aangebied. Gee ook vir my die bevoegdheid, so dat ek ook hierdie, wat hy dink, 'n toertjie of 'n tegniek of 'n triek is, as ek op my hande op mense sit. En waarskynlik vermoed ek, het sê nie in die tekst nie, dat hulle ook dalk in 'n nuwe taal gepraat het, of dat hulle ook 'n bestaande taal, of dat hulle so net vol vrymoedigheid, soos in Handelinge 4, uitgebars het en God geloof het en gejubel het, want dis die bewys van die Gees, Efesiërs 5. Die bewys van die Gees, Efesiërs 5 vers 18 tot 20, laat julle vol wees van die Gees, is nie die eerste plek om maar net 'n klank te maak nie, maar is om die regte klank te maak. Handelinge 5 vers 18, sing onder mekaar met psalms en lofliedere, praat oor God, dit gaan oor die inhoud, nie oor die klank nie. As ons dit het, dan het ons die evangelie mooi. En Petrus sê vir hom, vers 20, ga na die hel, ga na die onderwêreld met jou geld en al. Dink jy, jy kan God se gawe met geld koop? En hierdie werk is daar vir jou geen plek nie. Bekeer jou, vers 22, dat hy jou sal vergewe. Ek sien jy is afgunstig, vergiftig en deur sonde verstrik. Dan vra hy dat die apostels vir hom sal bid. Ons het geen uitsluitsel of hy dit doen nie, en die latere vroeë kerk twyfel ook maar. Maar dit is duidelik dat Simon bymotiewe het hoekom hy die Heilige Gees se krag soek en hoekom hy glo. Dit lyk vir hom soos 'n vertoning, soos 'n kragtoer. Dit lyk asof hy die Gees kan bekom. En ek het nou gesê, en nou wil ek dit verduidelik. Baie ouens dink so 'n bietjie amper op hierdie lyn. Kom ek praat namens myself. Ek onthou as 'n jong ouetjie, jong student, het ek gesoek na die krag van die Heilige Gees. Ek het diep gesoek na 'n dieper lewe in die Here. Ek onthou as 'n student het ek naweke op my eie weg gegaan. Ek het saam met 'n vriend een hele vakansie gaan vas en bid en ek het vir die Here gevra, Here, gee my u krag. Ek het een kant gaan sit, ek het elke boek gelees, ek het elke kerkkonferensie bygewoon. En dit het gevoel ek klop my vuiste stikkend teen die Here se hemeldeure. En ek kry net nie krag nie. Ek het laat ouens hande op my lê en alles en niks het gewerk nie. En op 'n dag ontdek ek saam met Martin Luther God se woord. En die Here het vir my gesê, Stefan, bly in my woord. En jou lewe sal na sal lewende water uit jou binneste vloei. Oordink my woord dag en nag. My krag is nie op uitverkoping nie. Jy soek nie na 'n produk nie. En so by so sê ek altyd vir mense, gaan jy nie krag voel nie. Ek meen, as ek nou hierdie van my kragdrade vat,
en ek begin met hierdie kragdraad praat en ek vra vir hierdie kragdraad, hoeveel krag is daar in jou? En die kragdraad sê niks. Krag voel 'n mens nie. Krag is nie 'n entiteit, jy koop nie 'n entiteit die Here se krag, dan kry jy meer krag as ander ouens nie. Anderster is God, ekskuus as ek dit so sê, 'n produk. Dan sit soos 'n selfoon kontrak die krag van die Heilige Gees. As jy genoeg vra, kry jy meer en die ouens wat nou nie so baie vra nie, kry minder. God se krag is God se teenwoordigheid, is God self. En dit is in swakheid, of het ons 2 Korintiërs 12 vergeet, waar Paulus oor en oor skryf, waar Paulus sy doring in die vlees deel. Jo, hy vertel van 'n man, onthou jy, wat tot in die derde hemel weggeruk is. Dis hy self. Hy sê, ek sal oor daai ou spog, maar nie oor myself nie. So Paulus sê, ouens, as ek moet spog oor krag, ek was al in die derde hemel, hy sê, maar ek sal nie. Want ek het vir God gevra 3 keer. En gaan lees daai teks. Ek is altyd verstom dat ouens nie weet wat Paulus se doring in die vlees nie. Hy praat juist daar. Hy sê, ek het 3 keer vir die Here gevra. Hy praat oor krag. Hy soek krag. En dis hy doring in die vlees. En toe sê God, my krag, my dynamis word in asthenia, in swakheid, openbaar. En nou sal ek spog oor my swakheid. Dan noem Paulus al sy swakheid op. 2 Korintiërs 11 vanaf vers 24. Agteruit toe, verskoning doen hy dit al, nagte sonder slaap, swaar kry, vervolging, honger, naaktheid, hy sê hieroor sal ek spog, want 2 Korintiërs 12, daarby vers 8, 9, wanneer ek swak is, is ek nou weer sterk. So Paulus, hoor die woord van die Here, jy gaan nie krag voel nie, jy gaan my krag gelei. Jy is nie die eindverbruiker van krag nie, jy is die geleier van krag, sê ek altyd. Kan ek het weer sê? Jy is nie die eindverbruiker van Godse krag nie, jy is nie die kragvertoning, dan sê Simon Magus, Simon die tovenaar, kyk net hoe sterk is ek, kyk net wat kan ek doen, kyk wat 'n groot getuienis het ek. And it's all about me, myself and I, die groot onheilige drie in meeste mense se lewe. Selfs in godsdienstige se lewens. Ek soek krag sodat ek uitgesorteer kan wees. Nee, sê die Here, jy is swak. Maar weet jy wat? Laat toe dat my groot krag deur jou werk. Moenie die eindverbruiker wees nie. Jy is die eindverbruiker van genade. Daarom sal ek roem in swakheid, want my genade, Stefan, en elkeen is vir jou genoeg. So Simon Magus, as jy krag soek om op vertoning te wees, moenie. Maar as jy die krag om die evangelie verkondig, soos Petrus doen, om by siekes uit te kom, is nie 'n vertoning om vir siekes te bid en hulle word gesond nie. Dis nie 'n spoggery, weet ek het al 10 siekes genees en 20 mense gered nie. O, dis wanneer ek sê, Here, laat die krag deur my vloei en as ek by 'n siek mens kom en ek bid, of Here, al is ek 'n dokter en ek gebruik my gawes en hulle word gesond, of al is ek 'n apteker en hulle word gesond, laat die krag vloei. En daarom, wanneer ek bid, laat die volheid van die Gees in my is. Wanneer ek Efesiërs 5 ernstig vat, laat julle met die Gees vervul. Wanneer ek saam bid, laat die krag van die Here in my sal wees. Dan beteken dit, laat ek God se genade vol daarvan is. En laat ek nie die krag hou by myself nie, maar laat dit deur my vloei. 'N geleier van die groot krag van die Here. Weet jy wanneer het die evangelie krag? Wanneer het my woorde krag? Wanneer het goed by jou aankom? Ek is net die kanaal. Maar as dit daar by jou kom, kan jy daai krag beleef. Dan kan jy dalk saam met die mense van Emmaus in Lukas 24 sê. Soos ek sê, as ek van die woord besig is, het my hart nie brandende geword toe die Here uit die skrif uit met ons gepraat het nie. So die apostels vers 25. Handelinge 8 dan kragtig getuienis gelewer en die woord verkondig. Dis die Heilige Gees. Dis die Heilige Gees wanneer Paulus aan die einde van sy lewe in 2 Timoteus 1 vir Timoteus sê, ek skaam my nie oor die evangelie nie, dis 'n krag van God tot redding. Daai selfe woorde van Romeine 1 vers 6, Romeine 1 vers 16 aangehaal, kom ek probeer weer 2 Timoteus 1. Die evangelie gaan nie oor my eie swakheid nie, maar ek het nie 'n gees van swakheid ontvang nie, maar van krag. Daarmee bedoel Paulus nie, hy sê ons, ek is 'n swak mens. Maar in hierdie swak houer is die krag van die Here.
Daarom sê Paulus, moet jou nie skaam oor my, sê vir Timoteus, as ek ly nie. Ek het die krag om te volhard. As ek die enigste Christen is, het ek die krag van die Gees om my staan te staan. Iemand sê net nou vir my weer per e-pos, alles rondom my is donker. Ek sê, maar jy is die lig. Die krag van die Gees is in jou. Een lig dryf al die donker. Een lig van Christus verlig die donker. O, moet jou nie skaam oor my, sê Paulus vir Timoteus nie, maar die krag van die Here. Ek het hierdie Gees nie van vreesagtigheid nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. In Romeine 1 vers 16. Ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God. En daarom getuig ek kragtig. Ons het ons mekaar sê, ek is nie God se advokaat nie, in die sin van ek moet hom verdedig asof hy nie moeilikheid is nie. Ek is nie sy arrestasiebeampte, asof ek die oordeel namens hom moet voltrek nie. Ek is sy getuie, en ek lê goeie getuienis af. Ons tweede verhaal, nog so 10 minute voor koffiebreek, reg so, mooi ne? Ek bedoel die evangelie, Handelinge, wow. Ons is by Filippus en die Ethiopier, Handelinge 8. Filippus, die man wat die saad van die Here goed saai, is nou op 'n stil, word deur die engel van die Here aangespreek, vers 26. Maak klaar en gaan op die stilpad van Jerusalem Gaza toe. Gaan nou nie oor die tegniese plek waar Gaza is. Daar was twee plekke om die naam Gaza. Een was dalk al verwoes, net die mirasies in daai tyd, maar in elk geval is dalk op hierdie pad, wat so al na die kus toe loop. Filippus maak toe klaar en hy gaan. Hy kry net die padaanwysings, die ruitverwysings, die GPS, gaan, sê die engel. Engele kan nie preek nie, onthou. Onthou jy? Ek sê altyd, net mense in klippe kan preek. Jesus sê mos as hy daar in Jerusalem aankom, as die fariseers die kinders stil maak wat hom loof, dan sê Jesus, as hulle nie praat nie, sal die klippe preek. Engele is nie evangeliste nie, mense is. Julle sal die Gees ontvang en in die wêreld ingaan. Die engel kan net 'n boodskapper wees, maar hulle is nie predikers nie. Filippus, nou hoor ons 'n baie interessante verhaal. 'N ontmande Ethiopier, Handelinge 8:27, het 'n hoë pos bekleed in die hof van die Kandake. Nou dit is 'n ou woord wat eintlik uit die Ethiopiese taal kom, soos wat die koningin van Ethiopië genoem is en haar geldsaake beheer het, was in Jerusalem om te aanbid. Nou Suid-Sudan Ethiopië, dis waar hierdie hofdienaar vandaan kom. Hy is 'n eunig of 'n ontmande. Almal wat in die howe gewerk het van die konings en koninginne in daai tyd is gedeeltelik of geheel ontman. En hy is so ou. Hy is 'n godvreesende, soos ons nou gaan sien ook na koffiebreek. Cornelius is. Wat beteken, hy het hom tot die Joodse geloof bekeer. Hulle word gewoonlik, soos in die geval van Cornelius, 'n godvreesende genoem. Sê boemenos, of 'n proseliet. Dit beteken, daar's verskillende vlakke daarvan gewees, party mense het sekere Joodse rituele onthou, ander het al die rituele onthou, ander het hulle selfs laat besny. Filippus loop hierdie man raak, en hy was Jerusalem toe om te aanbid, en hy is nou op pad terug. Nou, Lukas vertel het nie, maar ek kan vir jou sê, hierdie paard het moeilikheid gehad in Jerusalem. Hoe weet ek dit? Ja wel, want ek ken Joodse tradities en ek ken die Ou Testament en ek weet in die Joodse tradities is 'n ontmande onrein. Jy kan glo tot jy blou is, in Joodse godsdiens is onreinheid in die eerste plek uiterlik. In die Fariseërs en reg deur die Ou Testament, Levitikus 11. Jy is uiterlik onrein as jou liggaam een of ander afskeiding het, is jy onrein. Menstruasie, onthou jy Markus 5, daai vrou met die bloedvloeiing, velsiektes, onthou jy Markus 1, die melaatse, maak jy onrein. Jy kan bid tot jy blou is, jy kan jou hart vir die Here gee, maar jy kom nie naby godsdienst nie. En ons weet, as jy ontman is, word jy as 'n onreine beskou. So ek weet nie wat het in Jerusalem gebeur nie, hy sou nie ver in die tempel gekom het nie, want so by so moet jy 'n reinigingsbad vat, 'n mikwe daar by die tempel, om rein te wees. En die ouens sou gesien het, ekskuus, hy is ontman.
Misschien kon hij dalk, als hij gelukkig was, tot in die voorhof gekomen het van die heidene. Maar daar zou hom gebreek het. En zou hom waarschijnlijk weggejaagd het. Misschien kon hij bij een van die synagoges. Daar was daarom hy synagoges vir waar sommige nie jode ontvang is in Jerusalem in die tijd. Dalk was hy daar. Maar die kort nie lang is, ek dink nie hy het 'n goeie ervaring in Jerusalem gehad nie. Dit weet ek uit joodse traditie. Hy is onrein. Hierdie man het nie al die kaarte op die tafel om te kwalificeer vir 'n regte godvreesende nie. Daar is nog een probleem, wat ek nie weet wat om mee te maak nie. Hy het 'n boekrol van Jesaja in sy hand. Boekrolle was heilig. Jy kon het kry, maar baie moeilik. Dit is met die hand geskryf. Onthou, daar was nie drukkers nie. Dit was 15de, 16de eeuwse sake voordat boeke gedruk is. Is met die hand geskryf. En daar was in die synagoges 'n sekere plek waar boekrolle gebeur is. Hulle was heilig. En as 'n boekrol beskadig is, was daar 'n sekere begrafplaas vir boekrolle. En jy kon nie sommer net met jou hande aan 'n boekrol raak nie. Dit was hoekom sekere beroepe deur die fariseers verbied is eintlik, soos boekhandelaars. Want nou raak hulle aan die Torah, die boeke van die Here, en het nou in 'n ander boek en dan besoedel hulle hierdie boeke. Maar hierdie hofdienaar is nou op sy wa besig om te lees. En in die antieke wêreld lees jy altyd hardop. En dis precies wat Filippus hoor hy lees, so jy lees hardop, jy lees nie sag nie, jy bid ook nooit sag nie, jy bid hardop, en jy lees hardop. Nou, Filippus nou, die gees, nou neem die gees oor, die engel geef om die GPS, die ruitverwysings, en nou vat die gees om, gaan loop saam met die baan, en Filippus hardloop soen toe. Ja, kan nie wag om die evangelie te doen nie, vers 30. En hy vraag vir die man, hy hoor hy lees uit Jesaja, Jesaja 53, en hy vraag vir hom, verstaan jy wat jy lees? Die vraag van die lewe. Ek wil so baie keer vir mense vraag, verstaan jy wat jy lees? Ek probeer in my lewe, Stefan probeer langs baie waans hardloop en vir mense vraag, verstaan jy wat jy lees? Want dis wat die Here vir my gee, my stukkie, my een talent, laat ek saam met mense kan help om die woord te lees. Al sikkel ek ook baie keer, moet die gees my elke dag help, want is God se woord, en hy is die leermeester. Maar ek ken baie ons wat die Bybel aanhaal, en 'n ongeluk daarvan maak, en God se woord mishandel, openbaring, ek wil nie eens daaroor praat nie, wat mense daarmee aanvang, en met die eindtyd, en met duisende tekste, en iemand moet die tekst uitle, en genadiglik verstaan hierdie hofdienaar dit, hoe so ek kan lees, as niemand dit vir my uitle nie. Het jy een Filippus in jou lewe? Iemand wat die woord vir jou kan uitle? Ek het 'n paar mense in my lewe, ek het 'n Barnabas in my lewe, aan Handelinge 4, hy is 'n trooster, mense wat my kan bemoedig. Maar ek het ook 'n Filippus of twee in my lewe, ouens wat die skrif vir my uitle, soos my dierbare vriend Prof Jan van der Walt en my kollega, wat my Filippus is. En ek het 'n paar Nathaniels in my lewe, wat soos David, my rug vat, enzovoorts. Dis een ander gesprek. En dan klim hy by hom op die wa. En dan is het juist daar die tekst van die lam, wat soos een skaap is hy gelei om geslag te word, soos een lam is hy stil. En die ambtenaar sê toe vir hom, van wie word hier gepraat? Dan begin hy die skrif uitle, en dan verduidelik hy vir hom die evangelie van Jesus. En dan glo hy dit, en dan vraag hy, kan hy gedoop word, dan doop hy hom net daar, en hier tot sy onderdompeling, miskien in die Jerusalemse besprinkelings, want soos hy daar is net te veel mense, maar hier word hy in die water onderdompel. En soos ek altyd sê, groot doop in die Nuwe Testament is onmiddellik. Jy gaan sit nie eers vir 'n jaar en sê, nou is ek gereed om my te laat doop nie. Dit is onmiddellik. Hy word gedoop, en dan neem die gees om vir Filippus weg, en die ambtenaar het hom nie meer gesien nie, maar hy was vol blydskap, en dan tref ons hom later van Filippus nou in Astot aan, en in Caesarea, oorals waar hy gaan preek. Ja, maar hy het sy werk gedoen, mission accomplished, die gees vat hom, Pinkster vat hom, en hy man kom tot bekering, en as vreugde. Daar is nie twee dinge wat gebeur met die Christen, sê ek altyd, as jy Jesus reg volg, moeilikheid en blydskap, dis die twee dinge wat op jou hake behoort te wees. Nie, jy soek dit nie, maar dit is deel daarvan. Jy vreugde is nie iets wat jy soek nie, dit is binnen in jou. As jy die gees ontvang, soos in Samaria, dan bars jy uit in lof. En as jy vol is van die Here Jesus,
dan gaan het lomp ons kwaad wees, en jy gaan het lomp ons aanstoot gee, want jy gaan hulle motiewe ontmasker. Sjoe, Samaria, kom die gees, ons het nou al iets niets van die Heilige Gees weer geleer, ons het iets geleer dat die Heere Samaritane bereik, ons het gesien hoe hy met die hofdienaar van Ethiopië werk, Jesus stamp onreinheid uit die pad, hy steer hom nie daaraan dat godsdienstig gesê, jy is onrein nie, en het is die eerste man uit Afrika, waarschijnlijk een persoon van kleer, en nou die evangelie in Afrika aangekom, by wijze van die hofdienaar, wat nou die evangelie terugvat. En Filippus, hy is vol spoed op pad, en nou is ek en jy op pad om gauw een koffiekie te maak. Ek gaan nou vir my ene vat, ons gesels nou verder.